wil sê baie welkom aan al die kykers, al die bewonderaars, glo dit as u wil, in die besonder aan die mense wat ons kritiseer en wenke gee, en by voorbaat baie welkom aan al die gaste wat ons gaan kom help met hierdie reeks. Ons het, soos wat ek van Ollie verstaan, 'n hele klompie nuwe gesigte, sonder om die oues te vergeet. Daar is oues wat hulle net nie gaan laat vergeet. Dit is nou so, ja. Die land sou moes daarom armer gewees het sonder ou Tolla en ou Danny en al daai siele. Ja, en nee, daar het 'n klomp mooi mense gekom onder die aandag van die algemene hele landsbevolking, man. Ja, jy weet, mense weet nou hoe lyk Koos Meyer en sulke goed, jy weet. Ja, nee, dis waar. Dis wonderlik. En die eerste man wat ons hier het is, wie is dit, Louis Skreder, nee? Lyk vir my so. 'N storie van Louis Skreder. Wat is hy daardie mannetjie van Namakwa-land ook gewees, nee? Ja, nou, ek onthou hom nou baie mooi. Ja. So, dan kyk ons na Louis Skreder. Ja, die dans, maar as jy nou na hom toe gaan, het jy 'n plan om in ten goede, in ou so. Maar toe gaan die ou boere nou daas, daas om Koos Visser, hy bly nou net so buiten die dorp. Dit is die ou plaashuis, die verenda, jy onthou hom voor, by die stoepkamer tegenwoord. Nou, ja, die stoepkamer laat. Uit die, van die verenda af in die stoepkamer. Ja. Nou gaan hom Koos Visser en oorlede om Hokkie Skreder, hulle gaan daas nou die aand en lekker tot 12 uur toe, toe nou toe terugkom, toe het hulle nou op. Daarom nou die vaalwater is gebruik en die manne is lekker. En toe nou op die plaas kom, om Hokkie slaap nou by hom Koos op die plaas. Toe om Hokkie nou sommer kamer toe en om Koos ook. Om Hokkie knap geleid toe, voel hy maar, hy het nou goed oorgeslaan wat jy na dans doen. Ja, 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 ja. Waarom? Nee, niemand anders volg jy nie, maar ek volg jy. Nee, ja. Hy houd om Koos die middag geslag, een vierjarige kapater, nou sal om Jan weer saam met my wees, dis een lang ding, as jy hom ophang, hy is langer as Arno, weet hy hang moet sy, ja, ja. Waarom ja. Nie? Hy het nou die, een blauw draad deur sy achterbene en om die balk, van die verenda het jy hem nou hang, hy die hele lengte. Nou hang hy net so voor die stoep. Nou hang die slagbok, hang nou op die stoep. Op die stoep. En hy slaap in die stoepkamer, hoor. Die oom het nou een draai om hom geloop, in die stoepkamer nou slaap. Ah. En toe die oom nou opstaan, hy loop nou in die donker en hy voel. En toe vat hy nou aan die bokse ribbes. Maar is nou afgeslag? Kaal, klaar. Net verstikken maak, borrel. Toe aan hom vat, toe tiek dit by hom, maar hy sê, oe, jy is die man wat by my vrou wil kom kuier. Weet, is mis een mens, as ek nou aan jou vat om Jan is. Ja. En hy trek terug en hy sla die bok net hier. Nou swaai die grote kapater weg. Maar die ou, toe hem nou geslaan het, die trek en nou sê, hy sê, jy weet daai. Ja. Jy trek. Toe kom daai kapater, hy vang hem nou sy volle lengte en hy slaan. Terug, waar hy nou uitgekom het, moet spoed. En hy val in die kamer plat, en nee, o, dink maar, wie is daar my duisman wat kan baklei? Hy slaan nog nie eens, nee, hy stamp nou die ouds uit, en hy kom weer, die man is daar my, hy klaar met die ou, die man. En hy sien my hier, hier is die ou weer voor, en hy bevlie om, en hy slaat om weer een skoot. Maar die bok is nou toe net weer op sy tweede terugswaan. En die bok sy pad en door sy pad, toe staan hy mis recht en hy kom weer en is vir tweede keer terug in die kamer hier in plat. Toe voel hom ook hy maar, hy sê maar... Hy beklei nou met oorgewig hiersom. Ja, is daarom het nou, is een sterk man hier, hy sla nie eens nie, maar as hy jou stamp, hoe besluit die oma, hy gaan hem nou met die skouwer loop. En in die loop, Daar slaan hy nog. Jy weet, daar trek jy hom nou moet dubbele sla. En hy sien hier in die vaalde en hy loop om storm en hy slaan hem nog in die bakje pad. Maar toe raak hy nou al aan die verenda. Jy weet, nou so sy nou, sy deurloop is nou al lekker. En die bak kom terug en hy slaan hem een derde keer onder die ou wastafel die in die kamer is. Plat. Jy hoor net die pot kletter en so. Hy kraak die pot is om en hy is nou van die pot al weggeloop. En sy vrou raak wakker, sy sê, Hokkie, wat ga hier aan? En ou Koos raak wakker, die oom sla op, hy vertel my die story, hy kom uit, hy sê, Hokkie, wat ga hier aan? Hoe swaai die bok? Hy sê, man, jy vernietig my bok, loop slaap. Volgende morgen toe, en nou opstaan, dat nou lig raak. Toe hulle nou weer vir hom Hokkie sien,
Toe blink hy nou heel van die bokvet, soos die mens. Ja. Soos jy nou, die mense, ja. Die meisje kan ons nou sê, toe die olie, toe sê nou so van die bokvet so op blink, net waar. Toe sê hom, Koos, man, jy kan my glo. Van daar die bok, sy rug was breek, en net een rip was nie breek. Verder is hom fijn geslaan. Hy brood geslaan. Hy het hom vrug geslaan. Ja. Nou het ons die twee manne, hulle het daar langs die Limpopo, twee manne en moeder, pa, ma en Kornels. Kornels is daar, jy weet die man, daar is ook nie baie te doen nie, hulle wil ook nie eindelijk werk daar nie, is maar een leierige wereld. Hy is aangestem en jy krijg subsidies, jy kan maar wacht daar. Maar nou sit hy so met sy mes. Wat sy soort mes het hulle weer so? Joseph Rogers. Joseph Rogers. Hy het hulle so mee gekerf, jy weet. En nou sit hy so en toe hy so een prempie het en hy kerf so. En die sien het moe geword. Nou skuif hy maar so om die huis, jy sien. Nou is die ou plaas toilet is so 30 tree daar vandaan of nie te ver om te loop en so nie. Maar hy kerf. En sy sien, Kornels, het moe geraak van hierdie niks doen. En een moere sê vir hom, tot ziens pa, tot ziens ma. Hy sê, tot ziens sien, sien sy ma. Hy gaan maar moe kerf. Kornels is weg, jy weet, na die groot stad toe. Hy gaat toe, hy gaan in die leer in. Nou is Kornels weg, die ou kerel gaan maar so aan, ma gaan maar aan, jy weet, en so gaan hulle met die pa bakka, en so, maar dit gaat nie aan, en dan drink hy van die heerlijke ou Maroola, man boer, so nou na ietsie, jy weet. En na 2 jaar kom Kornels nou terug, hy het een handgranaat gesteel in die army. En sit pa nog so in kerf, hy sê, dag pa, hy sê, dag sien. Gebeur nie. Dag ma, ma, waai so, dag sien. Hy sê, pa, nie, ma is hier by nie, excuse, nie, ek my story op. Kerf hy maar so, jy weet. Hy sê, pa, ek het iets teruggebring van die groot stad af om vir pa te wys hoe dit werk. Hy sê, ja, sien. En hy haal die handgranaat net by die spuis uit en hy rol hom so daar aan die plaas toilet in en daar rol hy af. Kom aan, een verskriklike jong, jy sê net pampoen. Spul. En so plate, daar in die liggen. En die ou man sê so, jy weet, hy sê, Kornels, as ek jy was, sou ek nie gedoen het nie. Hy sê, hoekom nie pa, hy sê, jou ma is daar binnen. Kornels, hardloop, jy weet, en hy kyk so af in die groot gat daar. Hy sê, ma, ma is maar right. Hy sê, ja, sien, dit moet maar seker iets wees wat ek geëet het. Ek so vermoed ek jy my nie skrik nie, Jan. Vir? Maar hier is weer dinge achter jou hier. Ek is daar rekkie. Maar het is rock. Al om beskou, het is so rof, ek sê, battery is het vir lekeer. My manne daar op die grijs het ek nou die laaste job gehad. Ek sta nou wacht daar by die hek. Hier kom die samajoor aan. Hy sê, troep, hy moet lekker wees. Die generaal kom vandag, as hy nog hier aan nie. Ek sê, nee. Hy stap so weg, ek hoor, hy sê so by homself, wanneer kom die drek aan? Wie lang die is hy weg? Jong, is die generaal nog hierdie? Ek sê, nee. Hy is sowieso wegstap, en sê, ek kan die mannen nog nie komen klaarkrijg nie. En die laat namiddag, hy sleep so lang, slap, zwart motor in, op sikke gerookte venster. En die venster skrywe so automatiek af. En die kijk een vark uit met zo'n kip met zo'n blommetjes om. Lijkt soos een postboy. Hij zei van mij, ik identificeer myself. Ek is hier generaal van Deventer. Kijk hoe zit jou das troep, kijk hoe vol is tof in jou schoenen. Ek zei, jy praat nog. Jy is lekker in die moeilijkheid, die samenjoer soek jou heel dag. Toe die mout hulle my, maar ek verstaan nou nog hier die mout in die wind, toe sit ek in die boom op wak. Maar ons bevelvoerder het een papagaai, net so groot African Grey, maar hy is een wit vol, ons haat hem. En ek sit daar boven die boom, hy kom stap, hy vol. Hy gaan op een wandeling. Ek denk, sal jy aan die land my in raak trappie. Laat hy jou kingdom come to skiet. Laat net jou nerfderm hier in die bos hang nie. Daai tyd toe duik hier een terrorist uit die boom uit.
En hy vang hy voel in sy nek, hy wil hom eet, hy's honger. En die voel kyk so, hy sê, los van jou terrorist. Hy sê, excuse me, Sand, ek dink sy Sand is 'n hoender. En die man... Nee, maar ek is nog wit, man. In ieder geval, nou sê die man nie vir my daar. Hy sê, jylle manne hou vir jylle so wit. Maar ons was hoeka in die Kaap, toe Java Ribiki gekom het. Hy sê, luister, toe Java Ribiki dag in die Kaap gekom het, toe was my opa grootje hoeka hier. Sê, herrie, die strandloper. Hy sê, dit is het gesla. Hy sê, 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 herrie, die strandloper. Hy was hier. Die dag was een grene dag in die Kaap. Die stoelen was gepak onder in die Dunkin' Docks tot boe in de Waalreis. En daar was popcorn stands en ice cream stands en Coca-Cola stands en allerhande stands. En die mens had gepak gesit, want Java Ribi kom. En luister, Simon van der Stel was die master of ceremonies. En daar had gesit Paul Creel, Cecil John Rhodes, Florence Nightingale, Elton John, al die pere, al die hoge gasten daar op die rooimatte gesit. En hy sê my van die stil, kyk so deur sy bierbottel so oor die see. Hy sê, daar kom hulle, die reige en die tuige en die Titanic. Hy sê, maat, en hy drie skeetjes, kom jare om hier op een eiland, Lady Maria sta uit op hy skeet haare, wees hoe hy soud haare. Hy sê een poed op herre. Haare wees hoe in die wind, maar haar lippe is so gebas, ek kan die vraag die sê, kou sê, van die skeerbuik. Hulle het mis die kans gehad, die man, hulle bekke is opgebarst, en as die eerste symptoom op die stik in bekke. En sê maar, hy skeet jys draai so een paardje om op een eiland, kom ja, so in die sand uit met hulle boe. En hy Javaribie en sy vrou klima af. Maar toe moet jy rijd kaap hoor. Die vlaggetjes by, en die tjenners raas, en hulle friet popcorn, en hulle seepkou, en het gaan te tjere. En hy sê my van die stil stap met die rooie mat op, en hy vat die myk. Maar ek sê vir jou, die Java Ribi maak een speech. En toe hy daar klaar gepraat het, toe vat my op haar grootje, sê herrie, wat hoe kan die kaap was, die koetse luisel, toe skiet hulle deur Stellenbosch toe. En daar het hulle nou papegaaie gestuur en om tas gesit en in die waasertie gekyk. En toen het, hy sê, toen het dit gesit, so skiet hulle af en ek vroeg hulle blomme kyk en daar kom die sies in trein. En hy sê niks, hy vat niks en hierdie koppe kaap toe nie. Hulle hierdie koppe op die trein net eiste. Toen besluit hulle die dreinere om. Toen kom hulle ons in Garry's. Daar koop Simon van toe kom die kiebusse. En met die geld van die kiebus het Simon van der Stel afgetreed dat hy vandag nog in Constantia bleef. Hy praat nou af van die perl af en dat dink het my aan die story. Dit is nou een oom Chris Brandt, ach Chris Swart. Hy het vir my die story vertel daar van Boysaai, wat daar in Boysaai gebeur het. Nou kyk die inspekteur, kom ons nou so om op een jaarlikse basis, nou vraag hy nou vir die beste, middelmatigste en die swakste in die klas, om nou iets om te sê, resitasie of 'n ding. En daar het nou, kyk, daar kom ons nou kinders Boysaai toe van oor die hele land. En daar toe nou 'n kerel gekom, 'n smid, van Portable. Nou, Engels word nou nie vreselijk gepraat op Portable nie. Ja, daar is nog sulke plek, ek het op so een groep geword. Ja, maar nou kom die inspekteur, nou vraag hy vir al die manne, en dan kom op die ou en toe druk hy nou op Smit se naam. En hy sê, Smit, vertel jy vir ons jou Engelse resitasie. Maar ek moet nou weer opstaan. Smit het blijkbaar vreselijk een paar voete ook gehad. En hy gaan staan so. Hy sê, the charge of the light brigade.
Cannons to the left of them. Cannons to the right of them. Inspecteur sê, Smit, into the valley of death. Dankie, meneer. The charge of the life brigade. Cannons to the left of them, cannons to the right of them, into the valley of death. Inspecteur sê, Smit, route the 600. Sê, dankie meneer. The charge of the light brigade. Cannons to the left of them, cannons to the right of them, into the valley of death, route the 600. Inspecteur sê, Smit, ken jy dalk 'n ander Engelse resitasie? Hy sê, ja meneer, maar hierin ken ek die beste. Maar Jan, jy het altyd een story omtrent een donkie. Maar wat ek verstaan is een kameel ook maar een verdomde ding. Een kameel? Erger is een donkie, kan ek jou sê. Hy groe bul van sy eie totaal. Oeh, hardkoppig. En hy klaag gedierig. Hulle sê, jy moet een kameel boere soos een huwelik. Hy moun, laat hy vrek. Oomlik van vrede, ja. So, jy kreeg hom seker min kameel boere wat getrouwd ook is. Ek meen, hy kan nie die van al twee kant af hee. Die bouderij bedoel jy dan? Maar, elk geval hierso is maar so klomp manne hier op, met een vredesending of iets. Egypte toe. Toet hulle nou daar kamele gehuur by een of ander van hierdie Iwis Bopatsit of Hertz kameel. Ja. Man en die man kom daar uit. En daar staan hier rooi en wit en geel en swart kameel. Met een dakrak. En een airconditioner. Hy het een airconditioner in en een rally draadloos. En sy kabel is vuil. En hy klim op die kameel. En hy gat hulle. Maar die kameel weet nou waar na toe om te stap. En hy werk om nou maar, nou sit en lees hy sy notas deur hierdie. Wat hy nou nog moet sê. Man, en die kameel stap 4 dae lang. Toe staan die kameel. En hy klim af en hy stap so om die kameel en hy kyk die kameel so in sy oor. En hy wil hom klap, maar toe dink hy maar hy gaan hom nou maar 'n kans gee. En hy kyk nou of hy nie iets verkeerd sien aan die kameel nie. Maar ek meen, as jy nie die kameel ken nie, hoe sy nou weet daar is iets verkeerd. Hy lyk jy af wat verkeerd van die begin af hier is. Ja. En hy vat daar, touw wat hy daar het, en hy begin sleep die kameel. Nou kyk, sy bagasie is nou alles boop die kameel sy dakrak, nie. En hy sleep die kameel vir 3 dae lang, deur daar woestijn, maar die kameel is nou net so. Nou die bandse kon die jumper leads by neer, die jalkie, daar is die ander kameel in die ster. Hy sleep om, duin op, duin af. Toes hy nou hier na die 3de dag redelijk gatvol vir kameel sleep. Ek denk, jy kan soveel kameel sleep en dan... Is dit nie meer die... Is half of nie die selle? Ja, na die 3de dag is dit net nie meer lekker nie. En hy kom die aan so boop een duin, sleep hy die kameel uit. Toes sien hy daar onder oase en hy sleep die kameel na die oase toe. En toe hy hom so insleep in die oase, die volgende ochend so met spits verkeer.
Toe hang hier bord Gelnys Camel Works. Hy sleep hom sommer daar in. Ja. Maar kyk toe werk die manne daar aan kamele. Oorals hang daar kamele aan blok en tackles. Daar loop mechanics wat vol kameelhaare is. Want hy roep daar een man wat lyk asof hy voorman is nader. Hy sê vir hom, luister meneer, ek sleep nou al 3 dae lang een kameel hier deur die woestyn. Hy sê, is dit een gehuurde kameel? Hy sê, ja. Hy sê, is nou net heel waarschijnlijk een probleempie, want hulle zet ja, stop op van die sand. Ja, dis die later moet deel die rest, moet filters ja. Hy sê, maar dit is oké, okay. Jy weet nou wat is die fout, maar kan jy sy jet skoon maak vir my? Want ek moet move. Ons soek vrede in hierdie land, ek moet move. En hy sê, maar sleep net vir ons die kameel hier oor die put. En hy sleep daar die kameel daar oor die put en die kameel staan nou so wijdsbeen. En hy klim in die gat. En hy, die mechanic kyk so, hy sê, en hy sê, jet is verstop. En hy vat daar 2 rubberhammers en hy haak af. Maar hy kap, nou die kameel. Laat die kameel trek sy lip so lang voor hom uit en hy gee so een skril kameelfluit en hy begin so te maal. Dis nou tyres. En hy trek daar weg en hy hol een ander kameel wat hulle nou net gespreipaint het vol duiker en hy spring daar oor een heining en hy verdwyn oor die horizon. Hierdie ou staan en hier stoei so en kyk. Hy sê, meneer, jy het nou die ding sy jet skoon gekry, maar my bagasie is nog alles op die kameel. Hoe moet ek my bagasie kry? Hy sê, staan vir ons hier oor die put. My blompot van die vlei, my blompot van die vlei, kom sit by my ouding, ek wil vir jou een liedjie sing. My hart is aan die brand, my hart is aan die brand. Jou ma sê nie, jou pa sê ja, by my kan jy maar klaar. Ek weet jy is lief vir my, ek weet jy is lief vir my. Als laat jou ma my op my, excuse, kom terug om jou te vat. Van my laat ek die blof, van my laat ek die blof. Jy dink jy kan kom tol, jy lief, ek is reeds lang al vol. Ek is geen kindse maat, ek is geen kindse maat. Maar gee my net de bol, ek skop hom laat, hy tol. Jou brood het aangebrand, meisiekind, jou brood het aangebrand. Jou koffie is maar flow, maar met jou wil ek nog trouw. Die doekie met die knoop, die doekie met die knoop. Jou wegstap en jou hippe swaai, laat als hier om my draai.
Boglam van die dal, o Boglam van die dal. Hoe sê jy nou, o ding, kan ek jou alleen by my? Die rara rari ra, die rara rari re, die rara rati rata rara ra, ra ra. Nou ry ek so rond en dan kry een mens hierdie verhaaltjies wat uitkom. In hierdie spesifieke geval was het die verslaggewer. En hy wou een verslag skryf vir 'n tydskrif oor 'n typiese troue in Afrika styl. En hy ken die tale nie. En dit wys jou net hoe die tale in die land is. En hy gaat toe daar en hulle is diep in die woude in. In die woude van Afrika, en hulle kom toe nou, hy het 'n tolk saamgeneem, baie goeie tolk. Die tolk praat al die Afrika tale. En hulle kom daar in die opening, en toe hulle so in die opening kom, is hulle op toe nou net betyds vir die seremonie. Die predikant is gereed, die bruid, en die bruidegom is Mapungwanas, wat terug. En hulle staan, en die tolk staan hier langs die verslaggewer, en dis toe nou net laat die dominee nou vir die man sê. Nee man. En hierdie ou stampie tolk, hy sê vir hom, wat sê? Hy sê, jy vat hy vir hom, dier dit en dun, regardless. Jy bly by haar, dier die moeilikste tye, inflasie, consternasie, jy bly by haar. Door die bootje van die lewe, hy skommel jou, jy versuip sabata. Kieps voor kieps, jy bly by haar. En hy skryf. En die bruidegom wie die staan. En die bruidegom het die ding bekyk, en hy kyk so na sy bruid, en hy kyk so na die dominee, hy sê vir hom, Hinge kebe, en do wal ek het kwal hinge, ebele, en ek wal ek het al sy hoenum, o zibe, en ek habe. Nigele ook de omjiko hoe ibe de ya ina la bodi autuko ba habe zivele ingere mon ugutuko br hi har ni abade za har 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 ya le lobi hi hu ale ele wel de ba ai se wat se ai se ya dis twee jode oubas en hulle verteenwoordig die wolraad van hulle dorp. Maar hulle, die sekretarisse het nou nie vir hulle plek bespreek by 'n ordentlike hotel nie. En die aand is hulle sommer in 'n tweede rangse hotel. En hulle is toe nou in die ou kamertjie in en die beddegoed is nie lekker nie. En toe hulle slaap, toe byt die weerluis hulle. En hulle is toe nou so vol die ou dorpie, dat die twee nou saam slaap in die kamer. En daai aand vreet die weerluise, want daar staan ook soeke prentjies, angels guide over you, en die goed byt hulle toe die heel aand. En die volgende ochend moet hulle nou in die konferensie die mense verteenwoordig van hulle gebied, en hulle kan nou moest die snaakse dinge gaan aanvang, en dan Aitie sê vir hom, Abie, hy sê, Abie, hy sê, ek juk, juk jy, hy sê, ek juk, hy sê, wel, ons gaat waarachtig nie krap in die konferensiekamer nie. Ons gaat ons inhoud. Hy sê, oké, jy krap nie en ek krap ook nie. Hy sê, oké. En hulle is in die konferensiekamer en om Aitie en om Abie sit daar een kant. Nou sit hulle in dit jeuk. En Adrian, voor iemand iets kon sê na die inleiding rede van die voorsitters, vlieg om Aitie op. Hy sê, meneer die voorsitter, my seun is in die army. Hy het hierdie kakie broeke met die soma aan die buitenkant en die soma aan die binnenkant. En dan het hy belt, ek denk, met een groot gesprek voor. En ja, dus hy is die sergeant majoor wat hierdie ding hier oor het. Hy is ook hier kaptein of gelijk. Lijf, dank nie. Maar baie kroepel aan ons oorlog. En dan het hy hierdie kepie met die wapentje. Toe! En hy gaan sê, voor iemand iets kon sê, spring om Abie op. Hy sê, hierdie voorzitter, verskoon my. My sien is ook nie, glad nie in die arming. Hy het nie hierdie kakie kleren met die schoen aan die buitenkant.
Geet jy een boot met geen schoenen. Ek denk jy het aan schoenen nie. Maar jy belt, jy belt ook nie. Nie uit die gespe, my kind nie. Hy het niks van hier goed wat hy van praat. Hy het niks lief die schoos. Hy het die hoekie op die. Hulle, hy het ook die knoop achter nie. Maar my kind maak baie geld. Wat interessant is vir my altyd, nou dat die mense, die mannen so door mekaar kyk, is die verskillende stijle. Kyk, die een ou vertel een story op hierdie manier, en dit werk, en die ander ou so. Elkeen het sy soort ding. As jy nou soos Danny probeer praat, gaat dit nie werk? Nee, heel te malle mislukking. Ja. Of soos Tolle, ek kan dit net nie doen. Of soos Koos, moet sy. Of soos Koos, heel ander karakter, heel anderste ding. Maar ek dink, dis tyd dat ons sekere bietjie muziek weer kry. Ons het nou vanavond vir Mike van den Berg hierso, wat ook mos vroeger saam met ons was. Hoe onthou jy dan so sê? Nee, maar ek kan nie onthou dat hy muziek gemaakt het. Nee, hy is nou een opera sanger vanavond. Mike, asseblief. Ek gaan nou aan jou heinkie vat, ek gaan nou aan jou heinkie vat, ek gaan nou aan jou heinkie vat, ek vat aan jou heinkie. Nee, moenie aan my heinkie vat nie, moenie aan my heinkie vat nie, moenie aan my heinkie vat nie. Ja, ek gaan nou verder gaan, ek vat aan jou arm. Nee, moenie aan my arm vat nie, moenie aan my arm vat nie. Ja, ek gaan nou verder gaan, ek vat aan jou skouer. Nee, moenie aan my skouer vat nie, moenie aan my skouer vat nie, moenie aan my skouer. Ja, ek gaan nou verder gaan. Nou nie. Ja, ek gaan nou verder gaan. Stop. Ja, ek gaan nou verder gaan. Nou nie. Ja, ek gaan nou verder gaan. Stop. Ja, ek gaan nou verder gaan. Nou nie. Moet ek stop nu? Dan vind jy mis nou mense wat nou gebrek hier in het of so snaaks, dus ek ook nou die lam, die half lam binnen. Nou sê die man, hy rijd nou, dan werk nie meer van hem huis toe met sy kar. Toen hy oor die treinspoor rijd, toe rijd aan nou man in een rijstoel. En die ou raak nou in die lach achter, hy sê, nee maar waarvoor lach jy nou? Hy sê, hy lach vir die man daar by die rijstoel. Hy sê, maar dat is nou nie baie mooi nie. Ja. Ja, maar mens lach jy vir een mens in een rijstoel. Hy sê, nee, maar ek lach hier vir hom in die rijstoel. Ek lach vir hoe hy in die rijstoel gaan kom het. Want ek ken die vark. Dan sê hy vir hom, maar hoe het hy in die rijstoel gekom? Hy sê, ek sal het try explain vir jou. Hy sê, hy en sy handlanger, hulle slat het dakkop hier boe. En hulle staan boe op een steer, nee? Lekker week, hulle twee nou. Hier kom hy sy oosterwind, hy ruk een plaat af, hy slaat uit die varkenboe van die steer af. Maar die ou, omdat hy die ambagsman is, het hy een hamer. En die hamer hak aan die steerboe. Nou hang hy aan die hamer. Maar sy handlange hang nou hier heel stief, en al wat hy bied kreeg, is die ou sy overalse pijp. En hy swaai toe aan, en nou hang hy aan sy ambagsman sy pijp. Hang aan die hamer. En die ander vark hang nou aan die hamer. Die ou in die reis toe. Hy sê nou, wat is ons daar aan? Hy sê, nee, toe sê die in die boer aan die hamer laat hier af. Hé, jy moet nou los, jy raak te zwaar. Toe sê die in die van onder, hy kijk so af, hy sê, mal, het jy gesien hoe hoog is het hier af? Nou kijk hy op, nou die sê die rijt is aan te hoog. Nou hang hulle maar.
Maar nog zo 10 minuten gaan en zei, hey, jij moet nou een plan maken, John. Wat kan je al twee aan die arm hangen? Jij moet los. Maar ze zo'n tijdje staan, voel je een beetje. Kijk je weer. Ze zijn nijs te hoog, man. Ik heb mijn frik van. Of tenminste half frik. Nou ja, nou kijk je weer, als je weer tevreden was. Dan vervat hij, man. Nou begint je aan al te weten. Kijk je weer. Hé, hey, luister, nou die laatste keer ik voor jou zei, dat is mijn hammer die, dat is mijn steen die. Ik ga het eerste hier gaan, jij komt hangen niet nou langer aan mij niet. Jij moet los. Hij kijkt nou, hij zei weer, nee, ik los hier te hoog. Hij zei, en daar kom ik jou los. Toen zei hij hem, right, ik tel nou 3 en als jij niet los is, dan moet ik jou met die hammer. Nou, jij als jachter, nou, zo beweer jij bij een rond. Kom je uit die Kalahari uit of waar vanaf? Jan, nee, uit Kimberley. Maar nou krijg je jachters en jachters. Je krijgt jachters wat net drink. En dan krijg je jachters wat niet drink nie, soos ek. En dan krijg je die gewone jachter wat jacht en drink. Nou wil ik jou vertel uit die Noordkaap. En dan voer ik jou 240 kilometer noord van Kimberley. Noord van Kimberley. Een plekje met die naam van Kuruman. Ja. Op een ochtend is een jachter op pad jachtveld. Maar die vorige aand het hulle nou al die jachterij begin inlei. Ja. En die ochtend hou hy by hulle die versierhalf ingekry. Reeds. En die ochtend hou hy by die petrolpomp staan. Besig om brandstof in te stap. Om te tap. En terwijl hy daar staan, hou die dominee daar staan. Maar jy moet nou besef, die man is nie heeltemal by die. Hy het nou al die vorige aan sy ding gedoen. En hy staan met sy hande so in sy sakke en hy hou die predikant stil en hy kyk hom so, hy sê, "Môre, dominee. Hoe gaan dit?" Die dominee sê vir hom, "Nee, goed, broer." Hy sê, "Ek het dominee vir 'n paar dae nie gesien nie. Waar was jy?" Hy sê, "Broer, dis nou snaaks dat jy dit vra, maar ek was by 'n synode sitting in die Kaap." Hy sê, "So." Hy sê, "En wat het julle daar besluit?" Hy sê, "Ons het daar tot die ontstellende slotsom gekom dat Kuruman die tweede meeste drank in Suid-Afrika gebruik." Hy sê, "Is dit so?" Hy sê, "Ek sal met die boys moet praat, ons kan nie settle vir die tweede plek." Een van die manne van Bartleywes, dit is nou daar tussen, so op 'n driehoek tussen Kimberley en Warrenton, ry toe die oggend 5:00 Johannesburg toe om te kom rugby kyk. Hy is daar weg en so 9:00 kom hier aan, en soos jy weet, maak die kroeg om ons 10:00 oop. Ja, ek weet, ek sta elke oggend na BW, ja. Dis reg. En hy beland toe so op sy gemak, gaan hy nou keier, hy is nou op pad Ellis Park toe. Keier. Hy kyk die stad van oog tot oog. Nee, hy kyk hom met 4:00. Hoe dit ook al sy, en die middag, 3:15, toe kom hy by die rugby aan. Mag ek 'n sigaret opsteek? Ja, ja. Ek moet dit doen om vir jou te verduidelik. Mag enige verskoning is. En, jy gee nie om as ek staan nie. Ek weet nie waarvoor dit 'n verskoning is nie, maar... Nee, maar nou... ek hoop niks reg nie. Nou moet ek jou 2 dinge verduidelik. 'n Mens wat geswaal is of geswaai is, hou vas nie 'n sigaret so nie. Hy sit om ons hier agter en dan buig hy sy hand so op. Ja, dit is waar. En so, as so mens kyk mos nie so om. Welkom. Waar? En daar waar die man sit, achter hom, maar julle moet nou duidelik met my wees, sit 100,000 mense. Achter hom. Nou sit hy, en net toe hy sit, skree ou hier van achteraf, "Piet!" En hy vlie op. En hy vat so 'n trek. Nee, dit vind jy so. En hy kyk weer vorentoe en hy sit, en net toe hy sit, skree ou weer van agteraf, "Piet!" En hy stal op en hy vat weer so 'n trek. En hy werk hom so op sy tyd.
werk hy om so om. En hy kyk weer voor en toe, net toe weer, sy skree die ou weer, Piet, en hy staan op, en hy vat so trek, en hy werk om so op, sy toe. Hy sê, jou my man, my naam is nie Piet. En hier is altyd een probleem met die mansmense wat een drankprobleem met een suiperij aan die gang. Dat is daarom lelijk. Ja, dat is vreselijk. Nou is daar een van die ou manne daar van Natal van my wereld, ou Freek Nieuwenhagen. En die manse vrou het vreselijk probleme met hom. Want hy is visvang en drank is sy dood. En hy is gedurig by die viswaters. En as die manne gaan visvang, is het 144 randse drank en 3 randse brood. En sy vrou het nou al gedink hoe sy kan maak om hom van die drank af te kry. En sy reel toe met sy pelle en hulle gaan nou met hom een ding doen. En hulle het hom toe weg viswaters toe, maar hy is nou al klaar as een baie goeie luim. As hy daar weg. En sy manne is saam in hulle tent opgeslaan, daar by St. Lucia's meer op die sandduine. En nou wil hulle hom uitsit daai nag. Nou sit hulle so om die kampvuur. Nou sê hulle, jy drink wat ek vir jou gooi en ek drink wat jy vir my gooi. Maar nou dokter hulle ou Freek se moedie. En toe hulle sê, dit gaat hier dat twee in die ochtendse kant, toe hy wil nog nie uitdien. Toe gooi hulle een bykie benzine by. En nou, dit is baie sanderig daar waar hulle op die stompe, net soos ons nou hier sit. Toe hy die derde benzine en brandewijn drink. Toe slaat hy daar in die sand neer. Nou haal hy asem die mieren waar hy so weg is. En hy so uit sy kers en hulle het hom. Nou klom in die motorkar nou om die streep te trek. En hulle het hom in die kar en hulle rij met hom vinnig na ander dorp toe. Hy het nou kom visvang. En hulle boek hom daar in die hotel en onder die naam van Gert van Rooyen. Trek vir hom ander kleren aan. Tot de ander oorloosie, hy het niks gesê, hy het wel het vir hom een tas gepakt met vreemde goed. Hy het een beersie met ander goed in. En hy Freek sit hulle daar in een vreemde klomp pyjamas en hulle sit hom daar in die bed. Nou lê hy en slaap. Nou snork die man. En die volgende ochtend gebruikelijk word hy so 5:30 wakker. Word hy wakker en hy kyk so na die dak en hy sê oe bliksem. Pa, sê ek nou. En hy word wakker en hy staan so van die bed. En hy kyk na sy voete en hy kyk na die pyjamas. En hy sê, is die myne nie. En hy staan op en hy gaan kyk in die hangkas en hy sê, sien my, hier is alle kleren. En hy kyk so, hy sê, sien my kleren nie. Hier is hy al sy foto. En hy pas die broek aan en die skoene als pas. En hy beklee homself. En hy kyk na die vertrek en toe hy uitgaan kyk en so met die gang af, toe besef hy, maar hy is nou in een hotel. En hy was die vorige aand om een kampvuur. En hy stap daar af. Hy kom daar by een deur wat sê push en hy push en hy is daar deur. Kom by die volgende deur wat sê pull en hy is daar deur. Maar hy sukkel toe met die deur wat sê lift. Toe sê nou daar by die trappe af. En hy kom by die ontvangsdametjie, hy sê vanmorgen juffrou. Sy sê, morgen meneer Van Rooyen, hy sê, ei dat toch. Hy sê, luister my meisie, wie is ek? Sy sê, hy is meneer Gert Van Rooyen. Hy sê, hoor nie my meisie, kyk hier aan die boeken op, daar die dag een Freek Nieuwenhagen is. Sy kyk, sy sê, nee meneer, hy sê, wat sy kar is die keer aangekom? Sy sê, so een rooi, hy sê, ei dan zo. Hy sê, sy seker daar staan hier so een wit bakkie hier, man. Sy sê, nee. Hy sê, luister, kom ons feest nou een bykie ernstig. Ja, hy het als een groot fout gekom. Luister my meisie, sal jy vir my verkeerde vlei nummer 6 bel? Nou meisie, en as daar een vrou mee is, ander kan antwoord, en sy sê, Mariekie Nieuwenhagen,
Dan vraag je vir haar of Freek daar is. En my meisie, as sy sê ja, dan weet ek nie wie dit donder ek is nie. Hoor jy so my kind, hoe gaan my jou? Soek moeilikheid, maar ek kry nie. Dan maar, ons het mekaar gevind na al die jaren. Ja, brader, nee, dat gaan baie goed, redig. Wat maak jy, waar bly jy, wat doen jy? Jong, jy vraag my waar ek bly, ek is deze as een circus, ek trek so van dorp na dorp. Nou, hoeveel bieren het jy gehad hierdie tye? Jong, baie. Wie jy praat nou so van bieren, ek moet jou hierdie story vertel. Man, dis twee ooms wat al bitterblauw jare langs mekaar bly. Nou, ek sê nou maar sê, is oom Hendrik en oom Jan. Hulle help altyd mekaar so uit, jy weet, as die een nou weggaan, dan kyk die een nou na die ander so goed. Nou, klein Hendrik het een konijn gehad, jy weet, en as oom Jan nou so, oom Hendrik nou so weggaan, dan vraag hulle nou vir oom Jan om na die konijn te kyk. Maar die naweek is die oom toen nou net weg met klein Hendrik, en hulle toen nou nie vir oom Jan gevra om na die konijn te kyk, en oom Jan denk, maar dis snaaks. Maar hy bodder nou ook nie verder daarmee nie. Dis nou die vrijdag. Die saterdag morgen toe oom Jan die venster kyk, les sy hond met die konijn op die gras, en die konijn is sop nat en mors dood. Oom Jan sê vir sy vrou, ons moet hierdie konijn nou droog kry. Oom Jan en sy vrou, vat die konijn, hulle bat om en hulle blauw draai sy haare. En hulle loop sy die konijn terug in die hok, en hier sit die dooie konijn nou in die hok. En oom Jan sy sene wees is op, want hoe gaan hy nou vir oom Hendrik sê, sy hond het die konijn ons nou gebuit, en hy is op en af by die draad, en op en af by die draad, wacht mys nou dat oom Hendrik goed mys nou moet terugkom. En oom Hendrik goed kom terug, en oom Jan stap alo sagies nader na die hok toe, en hy hoor hierdie lawaai, toe hulle nou die konijn ontdek, en hy stap ook nie even ongeërg nader, en hy sê, hoe is dit wat gaan, oom Hendrik sê, Jan, jy sal nou nie vir my glo nie, hierdie konijn het vrijdag gevrek en is siek, en ons het om begrawe, ons kom terug, hier sê die konijn gevoer, wat binnen die hok. Hierdie na vol karakter so goed gewees. Ja, jong, jy weet in die daad toe ek school gehou het. Dit was eintlik die beste dag van my hele lewe, toe ek nou onderwijseres was. En jy weet, my ma het ook onderwijs gegee op die plaas in die goed en dag, kom die antiese nou met die kinders in school toe, of sê, juffrou, die kind het weer so'n kop, dan meen die kind het 'n kop seer, of juffrou, die kind het weer 'n arm vandag. Ja. Dan meen dat die kind kan nie school toe kom. Of hy te mag, wat loop, juffrou, hy kan nie school toe kom. Jy weet, die soort van goed. Maar toe sê die twee anties wat hulle sy kinders bring na die meester, toe sê, meester, ons is nou op onder hierdie kinders. Ek kan vir hulle niks geleer kry, en die meester sê, nee, wacht, mevrou, moet nie bekommer wees die ekstra hulle nou toets. Sê vir die eerste sê, die boeta kom hier so. Sê nou vir meester, hoeveel is 4 × 4? Kind kyk so, hy is net so. Is woensdag, meester. Die meester sê, boeta, kyk, staan nou so toe. Riep die tweede enetjie, Boeta, sê jy nou vir my, hoeveel is 4 × 4? As 45, meester. Hy sê, nee, wacht, Boeta, kyk, staan jy ook nog maar soon toe, ons vraag nou vir die derde enetjie. En die derde enetjie, en hy sê, hoeveel is 4 × 4? En die derde enetjie sê, 16, meester. Hy sê, nee, kyk, jy is nou sommer een slimtje. En hy sê, maar kom sê nou vir ons, hoe jy 16 gekry? Hy sê, nee, meester, ek het vir 45 deur woensdag gedeel. Is daar by Concordia kom een predikant en hy wil nou die mense een bietjie kultuurbewus maak, jy weet hy wil een bietjie opvoed by kultuurleer en so. Nou reel hy concerte en so reel hy een aand, een muziek aand, en hy het ook nou manne gekry wat sing, een gitaar speel en concertina speel de lot. Nou kry hy een ceremoniemeester wat die goed moet aankondig, en hy sê nou vir hom, luister, jy moet nou nie net sê Jan en Piet gaan gitaar speel nie. Jy moet sê Jan, Gozen en Piet links gaan nou een gitaar duet lever. So leer hy hulle nou die trio en die kwartet en die solo en die sextet en die al die goeders. En man kan sommer hoor dat daar nou kultuur. Dis nou kultuur, en man die concert breek aan, en het gaan daarom nou maar goed, hy kondig die duette en die sextette en die quintette en die kwartette aan.
Wie weet nou en, dat... Ja, nee, maar, ja. Maar dan tel hulle, dan sien hulle, as hy sê kwartet, dan loop daar wrachtig net vier wat loop sing. Nou, later, toes daar iemand wat alleen sing. Toe sê hy, dames en heren, en hier het ons nou een intet. Luister, wat het, ja, die vertel hulle van een man daar uit in Magdalen, daar uit ons wereld uit het vir sy kind kom kuier het in Pretoria. Hy was hoog op in die staatsdienst effens, en hy en die vrou kom nou. Maar hulle was nou nog hier rond nie, en hulle daarom gesukkel om die plek te kry, en hulle by Pretoria hierdie inkom het hulle ook afgesprek, waar die sien hulle sal kom haal en in. Maar hulle sal dan kom vir 2 weke of wat, nou sommer een ordentelike vakantie. Maar soos ons, en ek kan dit verstaan, as ek in die Kaap is een dag, dit, daar raak dit te lang, dan draai jy. Dan sê jy nou iets moet doen. Ek meen, denk jy, dit is nou sommer, ek is nou hier waar ek hier wil wees. Jy moet nou iets kom doen, nou kom jy. In my elk geval, om die oubaas, net 2 dae, toe sy nou keelvol vir Pretoria, sê ook vir sy vrou, ons rui morgen terug, karries. Vrou, praat maar, sy sien toe, sy moet hom maar los, hy is nou moerig, hy kan nie nou met hom sikkel nie. En, excuse, die, sien kom, hy is toe nou van die werk af, en nie, maar sê, pa wil morgen rui. Sien kom, hy sê, nooit pa, nooit, ons het nog keer, en ek het dan nou juist gereel morgen gaan ons dieretuin toe. Hy sê, ja nie, het laatst op jou dieretuin, ek wil rui. En die antie sê, ai pa, Jan het dan nou soveel moeite gedoen, ons kan ons nou nie. Hy sê nou maar daar, as dit dan nou moet, dan moet ons nou maar bly, dan moet ons nou maar dieretuin toe gaan. Maar nou moet jy verstaan, hy is heeltemal cynisch, hy is knorrig, loop hy nou die oogend dieretuin toe saam met hulle. En daar is een gidsman, en die gids vertel nou al wat die dier is, so kom hulle by die leeuw. Maar moet jy verstaan, die ou hou nou van niks nie. Laat nou van die leeuw. Van die leeuw van niks, hy het die belang nie, hy wil garries doen, want nou kom die gids, hy sê, dit is nou die leeuw, hy is die koning van die dieren, hy sê, ja, ek het dit ook al gehoord, dit hoef jy nie te vertel. Kom met die olifant, hy sê, dit is die grootste dier wat daar is. Hy sê, want dit hoef jy my ook nie te vertel, jy kan hom sien. Hulle kom by een kameelpaard, maar nou, dit is toe hy eerste in sy leven wat die kameelpaard erg sien. Dus dan kyk hom so, voor die gids praat, toe sê hy, dit is een lieg hier. En nou loop hulle so in en hulle kom hier by een hok en hier raad loop twee goed vrieslik en die gids sê dis nou die lachende hyenas hier. Hy sê wat baie interessant vir hulle is, hulle paar net 1 keer elke 2 jaar en die ou sê nou vir wat lach hulle dan. Maar van behoeftes gepraat, kan betek hier ook een embarrasserende ding wees, nie? Toe ek nou kandidaatbestuurder was, dan is jy dan nou niks. Dan stuur hulle vir jou, hier is al boere Jerusalem toe, en die enigste bevordering wat jy, jy sit op die 30ste vloer, jy is redelijk hoog op. Maar net wat die vloere aan betref, so het ons daar so gehad om Ruben Nel wat ons kredietbestuurder was. Moeilik was nou eindelijk een makkelike woord vir hom gewees. As hy jou roep, daar raak jy net daar hardhorend en jy kry ook soma epileptiese aanvalle en goeders, jy weet net dat hulle jou moet wegvat, dat jy nie in sy kantoor hoef in te gaan nie. So op 'n oggend vroeg as ek daar, as ek is so by 7:30 die ochend, die lady telefoon, en hy het vreselik vinnig gepraat, en baie die mekaar, en, omdat jy so op jou sienewees is vir hom, hoor jy ook nie lekker. Hy sê, kom eens al. En ek is daar na hom toe. Hy sê, my ga jy op my 3 jaar, so vloed aan, en meneer, en dan kyk jy, so en so is leraas. Ek sê, excuse meneer,
Hij zei, ik kan maar gaan. En ik is terug naar die tafel toe. En ik trek mijn baaitje aan. Want kijk, als je naar die 33e vloer toe gaat, dat is waar die hoofdmannen over 100ste, die main move. Main kette. Die main move is daar. Dan moet je baaitje aantrek. Ik heb later uitgevonden, dit is in case jou fire, hij is maar recht af voor je lucht, je hoeft weer terug te komen. Je hoeft je baaitje te lopen halen, je gaat zo maar recht af. Nou trek ek die baadjie aan, man, maar ek is te nek is gelap, ne, 3 stukkie. So, tjakelsoekie, alles in. Tjakelsoekie met een rooie hemp, ach, een wit hempie en een rooie taaikie. Ek lyk te dierbaar. Nou kom ek al boe, en die meneer Libbe, verskrikkelijke gentleman, maar vat niks knoos is hy. Kijk, een man met jou saak stel en dan moet jy loop, want dat is baie werk. Nou is ek daar op, en toe ek al boel kom, toe is dit amper soos die slag wat Jonah op die beach geland het, toe staan daar dame skare mense. Maar ek sien toe, dis een klomp bestuurders. Hulle is al bestuurders, van takke in die bank. Hulle is daar, en die groot baas, die is ook daar. Maar ek kyk net so vinnig, want nou gaat soek ek een leer. En hier sit meneer Libbe sy sekretaris en Maria. Ek sê van, Maria is meneer Libbe hier, ek hoop toe sy sê, nee, dat hy is hier nie. Want ek moet nou iets gehaal, en ek weet ook nie lekker wat hier. Nou, ek, maar uiteindelijk, want ek is ons naam nou nekies gelap, nou is ek net vir jou om met die klop so mense. Hoor meneer Libbe? Hy sit achter die lesenaar net so. Toe hy my sien, hy vlie net so op, kom sit! Ek klik dadelijk. Meneer Libbe, denk, ek is een van die bestuurders wat gauw kom dag sê. Kiek, die gezicht is vir my half bekend. Maar hy weet nie, hy weet nie, ek is een hoene, hier onder, op die 30ste vloer. Wat net een leer kom hou. Wat net een leer kom soekie, maar die gezicht lyk vir my bekend. Hy dog, dis nou bestuurder wat net vir hom kon sê, nee Libbe, hoe gaan in? Hy sê, kom sit. Ek sê nie, gus, meneer, ek ga nie nou sitte, ek moet eindelijk nou weer waai. Hy sê, kan ek even hier bykie thee kry nie? Ek sê nie, hy sê, ek weet julle het nou net thee gehad. Hy sê, maar gaat het goed? Ek sê, ja, gaat uitstekend. Nou weet ek nie meer wat hy sê nie. Nou kyk hy vir my, ek kyk vir hom, nou sê ek vir hom, ja. Hy sê vir my, dat is so. Dan sê vir hom, en hoe gaan dit met meneer? Hy sê, dit gaan met my wrak tap, baie goed jong. En met jou ook, nee, ek sê, dit gaan dan prima. Kijk, ek wil later sê. Hy staan, en praat my, maar nog nooit van tevore gedoen nie. Sê, en jy sê, dit is so. Ek sê, dit is net so. Nou denk jy al, ek moet nou die leer vraag. Maar hoe gaan ek nou vraag vir een leer? En die man denk, ek is dan nou een bestuurder. En hy gaan achterkom, ek is een hoender. En dan gaat hy nou slecht voel oor die bezigheid, jy weet. Ek sê, meneer Libbe, hy sê ja. Ek sê, meneer, die soos soos hulle het al gesê nie. Wie is sy oe, raak soos een dooie snoeksin. Hy klik toe. Dis een hoene. Wat amper thee gedrink het hier by al. En ons het daar boere met die naam van Johannes. Hy sê, man, maar hou sy pauze hoor, kyk is een vreselijke oud gentleman. Hy sê, ou Johannes was nou net hier gewees, en hy het een pak leers hier afgevat. Ek dink, ek sê, baie dankie meneer, en lekker dag verder hoor. Maar ek ga die 3 vloere met die lift af, maar ek kom al onder. En sit die ander, my makkers, al die kandidaatbestuurders. Ek sê, boys, jylle sê, tellie. Meneer Libbe, hoe gaat ek saam met hom thee drink? Hy vraag na my welstand. Maar nou moet ek nog wel, die ander moeilike man gaat sê, ek weet nie waar hy leer is nie.
En ek loer net so aan, hy sê my, wat is my lippe, wat is hy leer? Ek sê van my lippe, sê Johannes, wat hoog, sê hy goed die afbring, en wie maar nie. En dan loop hem. Je weet zo met die minheid wat jy te doen het met dinge en alles wat so hoog leef. Sê hulle my so by jou. Gaan hulle gauw gaan kyk na die maan en die sterre deur die goede. We vraag een katiba, hy sê, meneer, jy wat nou ons vertel van die maan en die sterre, is daar mens op die maan? Hy sê, ja, hy sê, net soveel so op die aarde. Hy sê, ja, net soveel. Hy sê, maar hy moet seker baie gekruid wees met afmaan, hè. Tolle, ek wil net sê, jy weet, nou praat so van die story met daar die oubaas. Hierdie ou is ook een gelovige mens. Maar hulle het op iets ingegeer die dag, nou stap hy met die sypaakie op. Nou kyk hy na die verste punt om reguit te kan loop, want hy glo nou, hy is besopen mens, is drinkmos, hy is al ou wat nuchter is. Nou stap hy en hy kyk na die, hy het geleer in die artillery, die furthest gun aiming point. Kyk hy om reguit te loop. Want toe hy so opstap met die sypaakie, kom daar twee nonne aan. En die een non loop nader aan hierdie kant by hom voorbij, en die ander ene hierdie kant voorbij, en hy steek so vast, en hy kyk so op, hy sê, hoe is het dan dat sy dit reg gekry? Hulle vertel, maar dit is Jenny en Sobri, dit is die gospel. Hulle vertel, hy maak een nieuwe supermarket, en soms is het Westhoek, maar hier kort voor Christmas. Hulle koop alle hoenders aan die Westkaap uit. Hy word nog een vries. Hy word nog een vries. En hy gaat nou, dit is nou so'n opening special, R2.99 a kilo. Maar nou leer hy lang diepvries, hy oop is wat die stoom so uitkom. Hulle leef so van die hoenders. Nou, en is net die Transvaal vakantie het net begin en allemaal is in die Kaap en die manne koop hoenders. Maar toe Christmas komt, is daar nog heel wat hoenders oor. En die ouwens van die supermarkt besef die, maar kyk, die hoenders kan dan afgaan. En as die hoenders afgaan, dan gaan die mens ons op, ne? Hulle besluit hierna Boxing Day. Hulle moet nou van die hoenders ontsla raak. En hulle extra special rante hoene. Maar die hoenders loop, daai dag. Want kyk, Christmas die ouwens moet al die vleis uitgebraai, wat daar in die Kaap is, ne? Nou loop die hoenders aan. Thuis en loop somaar in die tol toe. Maar nou hoor die ouwe antie van die bezigheid. Nou sy af, maar is al so 3 uur, maar toe sy daar kom, toe drijf haar nog so 14 hoenders. Hieronder in die water, in die plastic sakjes. Nou vat hulle mos die hoender, sy tongetjie, en die longe, en die lever, en die haarkie, en die kieste, en die plastic sakje, en druk hulle het nou, binnen die hoenderkie, so van achteraf in, he. Nou is die ander nie meer so sieke, is die hoenders alright, want hulle is aan frik goedkoop. Nou loop sy, jy weet hoe die oude mens hulle praat ons baie keer met hulle self. Maar hy is nou a broer, hy is a sweeper daar. Hy doen die vloere. Nou kyk hy hierdie move uit, wat die antie nou met die hoenders praat. Nou het sy die hoene hier so aan die achtervoetjes. Trek sy hem so op uit die sakkie daar. Sy sê, nie. Nee, jy is er echt nie. Ek klap sy die volgende doen. Trek my so. Nee. Jy is af. Volgende. En toe sê hy aan my 4 hoender te vat. Toe kan hy dit meer hou nie. Hy sap aan haar toe, hy tik as op die skouwe, hy sê, Merrin, wie is nou fair?
Sou jy daai test gepas In 1933 met die ontvangs van die Bybel in Afrikaans, toe was het mos nou een geweldige gebeurtenis vir die kerke en vir die gemeenskappe en oral. En nou is dit mos van ons ou volkie so as ons een okasie kan hê rondom een ding, dan doen ons een behoorlike ding. Selfs twee trekke mos hou as het daarop aankom. Ken nie half measures nie. Double measures, ja. Double measures. Die dominee waar dit hier om gaan was nou een van die baie wat funksies gereel het rondom die gemeente en lidmate van ander kerke wat daar is wat nie plaaslike gemeente het nie en al so aan en so aan, maar hy wil die hele gemeenskap bygehad het. Is dit nou met die Bybel? Met die ontvangs van die Bybel daar op sy dorp en in sy gemeente, en daar moet dit nou een uithaler funksie gewees het. Toe hy nou die story so gebedink. Hy gaat nou probeer om al wat kan, so breed is moontlik, betrokke te kry. Die woord was daar die daar, of die concept daar die daar, al ter sake, mense betrokke kry binnen. Hy wil soveel mense betrokke hê as wat moontlik is. Daarom besluit hy, gaat nou 66 kinders vat. Van Genesis tot by Openbaring. Vir elke Bybelboek een kind. En hulle sal nou een vir een deur die stadsaal stap tot bo op die verhoog. En daar loop stelling inneem. Maar hy sal achter die achterste gordijn staan. En daarvan sal hy nou telkens slag op slag, sal hy nou daarvan af die Bybelboek uitroep. Hy sal nou daarachter sê, en daar was Genesis. Dan stap die Genesis kind nou daarvan die achterdeur af, dwars deur die stadsaal, en hy loop staan op die verhoog. Maar die kind sal nou ook een serp aan hê, soos die van die staatspresident. Ja. Daarop sal nou gebord, hier staan Genesis. Nou staan Genesis daar, as die dominee nou hoor die voetstappe, hou op daar. En daar was Exodus. Nou streek Exodus daar weg, op sy lang reis Kanaan toe. Hy kom staan ook daar op die verhoog. En daar was Leviticus. En so sal hy nou daar oppak, eers onder en dan op een rij banke, en dan op een hoer rij banke, en op nog een hoer rij banke, tot die totale Bybel daar staan in Afrikaans. Nou die serpe om mense betrokke te kry, sal nou dier 66 moeders uitgewerk word. Elk een sal nou sit vir maande Genesis en die ander ene Exodus. Leer ken die mense ook sommer weer van vooraf die Bybelboeke, so al ken elk een ook net een. So langs is wat hulle sit uitwerk, oefen die dominee met die kinders. Elke aand. In die laaste week toe kry hy nou die kerkraad. Kyk, almal het nou ook vooraf met die plan saamgestem van hom. Hulle is ingelig, is dominee prachtig. En toe kry hy hulle nou by mekaar. Die skoolkomitee, die kerkraad, die landbouvereniging komitee, en die skuifskiet komitee, en die netbal komitee, en die rugby. Almal, dit help nou saam. En hulle kom sit nou die aand, en hulle bekyk die hele besigheid. Nie een het een woord kritiek nie, die hele ding loop of hy geolie is. Behalwe nou een ding, die kinders het nog nie hulle se serpe nie, want as hulle die aan het is, het mos nou vuil die dag met die groot gebeurtenis. En so reel hy, laat hulle dan nou so
kwart voor een sal die hele publiek in die stadsaal sit. En so in 10 minute voor die tyd sal die kinders hulle serpe buite ontvang. Die Bybelboek kinders, die ander moet ook binne sit. 5 minute voor een sal die Bybel nou daar inval voor die stadsaal se deur van Genesis tot by Openbaring. Daar kordes kan die straat. En dan sal hy nou op 1 uur net 'n kort openingkie doen en dan verdwyn hy agter die gordyn. En dan gaan hy nou sy eerste woord van en daar was Genesis spreek. Nou toe die kinders hulle serpe daar kry met 'n vreeslike vermaning, daar moet nie soveel as 'n stoffie op wees nie. En hulle sit die serpe aan en die oukies begin kyk die ding. Toe is party van hulle pragtig vreeslik trots. Is nou psalms, Rut, Daniel, Johannes, Petrus en so. Maar party ander kyk die spul so, hulle is nou maar stemmig, want jy kan nou nie dink dat Jeremia en Job en Samuel gespog sal wil verdraan. En toes daar een oudjie, hy voel heel ongelukkig, toe hy die besigheid so kyk, Habakuk. Habakuk. En hy weet op daardie oomblik, hy sal van hierdie nuwe Bybel in Afrikaans gekom het, tot hy die dag daar uit begrawe word, sal hy Habakuk word. In die klaskamer op die sportveld, waar hy begewe, hy sal nou wees Habakuk van der Merwe. En daar maak hy een plan. Sy pa het die winkel net so om die hoek. En hy hardloop daar af, die klos van die serp maak eindelijk so achter hom. En hy kom al, hardloop daar uit asem. Hy sê, pa, pa moet help. Sy pa sê, met wat? Hy sê, pa, kijkie. Sy pa sê, maar ek kan daar, moest nie niks aan doen nie. Wat is het? Hy sê, pa, maar hulle sal my doodspot my hele leven lang. Sy pa sê, my kind nie, Habakuk van der Merwe onder pa se dak. Hy sê, maar wat kan ek maak? Hy sê, pa, kan help, hy sê, maar hoe? Hy sê, pa, gee my een blik kondensmelk. Hy sê, dan hol ek nou met die terug, en dan ruil ek die Habakuk serp vir een ander serp, en ek gee die blik kondensmelk op die ruil toe. En daar sien die paal, die kind sy kop redelijk reg vir die besigheid voor hem toe op sy lyf geskroef sit. Hy sê, my kind, vraag, vat, hier wil jy nie twee en is nie een is genoeg. Sy pa gee om daar een groot blik kondensmelk en hy hol terug. Nou toe begin het die gemors nou. Daar is nou nie vir hom wafers tyd om kieskeerig te wees nie. Hy moet nou vat wat hy kan kry en die eerste een te wee om vast hardloop is rigters. Hy sê, hy Pieter, kan ek en jy nie ruil nie. Hy sê, ek wil toch so graag rigters gewees het. Hy sê, kom ons ruil en gee ek jou die blik kondensmelk op die transaksie toe. En die ander ook jou skoen oorblif oor die meevaller, blik kondensmelk in daardie jare is, man, jy kyk amper boon toe so ding op jou wegkom. En hulle ruil en hy gee die blik kondensmelk en hy hol dat hy baars hier tussen die klomp ander Bybelboeke in. En die nieuwe ene, die Pieter Habakuk, bekyk die spul, en hy staan nou met die blik kondensmelk, en hy denk, Habakuk, Habakuk loopse. En hy hardloop daar na 2 Samuel Pretorius. En hy sê, hy Mary, wil jy nie ruil met my nie, ek wil toch so graag Samuel gewees, sê, kom ons ruil, ek gee jou die blik kondensmelk. En die 2 ruil om, en 2 Samuel loopser is daar weg tussen die boeke. En Habakuk Pretorius ryk onraad, en die storm vir Nehemia Engelbreg. Ruil ook weer. En Habakuk Engelbreg begeef hom na Jesaja Detlefs. En die homself in die gedaante van Habakuk weer na Ezra Meton.
in die weer as synde Habakuk ter wille van kondensmelk na Mariki Maleachi. En sy weer na Efesiërs en van die af onderneem die bloody blik kondensmelk saam met Habakuk omtrent al Paulus se sendingreise. En jy kan sê vergesel ook al die sendbriewe. Nou teen die tyd wat die stadsklok daar boe lui of op 5 minute voor 1 staan, toe is die ganse ouwe Nuwe Testament nog te klein om vir Habakuk met die blik kondensmelk plek te kry. Maar daar kom die bevel, die kinders moet invang. Een plek laat elkeen toe inval volgens die serp wat hy in daardie stadium aan het, val hulle in soos die dominee hulle nou 2 maande lang geoefen het. En die voorste ene wat oorspronkelijk Genesis was, maar nou Leviticus, die hoor kom die machtige stem van die dominee. En daar was Genesis. En Leviticus streek nou daar deur die gemeente op na die verhoog toe om te gaan sy plek inneem by die beginpunt van alle dinge. En daar was Exodus vir Psalms huppelie verhoog daar. En daar was Leviticus. Lucas kry sy staan daar in die derde posisie van die Ou Testament. Nou moet julle daarom goed dank, die ouderlinge en die diakens en die broeders en die susters en die jonge liede en die katkesante en die sondagskoolkinders en die vernames en die onbelangrikes en die geringes en die wat ook al sit en hulle bekyk hierdie ingewikkelde verwarring. Dis nou die Bybel in Afrikaans wat so lyk. Die mense is verslaag. Net een ou weet nou van dit als niks, dis die dominee daar achter die gordijn, hy is heeltemal blind. Elke keer as 'n voetstap daar ophou, dan dink hy die hele program verloop nou nog vlot, dan kondig hy die volgende. En daar was Nimmerie. Ja, daar trek Jona op sy eerste dagreis. En daar was Deuteronomium, die skone Esterwikkel daarin. En daar was Joshua, die derde brief van die apostel Johannes. Nou so gaat het nou aan tot die dominee later hier kort by die einde van die Nuwe Testament is. Vir die eerste en die tweede en die derde brief van die apostel Johannes staan klaagliedere Kolossense en 2 kronieke onderskeidelik daarin. En daar was Judas, die edele ritwikkelde. Nou laat daar in die hele tyd nog besigheid gedoen is terwyl die voorpunt van die Bybel nou al intrek in die stadsaal in. Die sien een man eers met openbaring, daar raak alles duidelik met die openbaringe. En daar was openbaring, Habakuk kom daar in, en buk daar achter by die deur en sit daar eers iets neer en daar strijk Habakuk verhoog toe op. Ja, toe openbaring ook tot stilstand kom, kom die dominee nou daar achter die gordijn uit, en hy kom staan daar skyns laas Genesis wat nou Leviticus is. En hy kyk nie na die kinders nie. Hy sê, broeders en susters, laat ons nou hierdie vreugdevolle dag voortsit met die sing van Psalm 146, die eerste vers. Prys den Heer. Kyk, die gesangboek is toe nog in Holland, sy het mos later lees. Ja. Prys den Heer. En die dominee sit self in, en hy sing uit volle bors. Maar die gemeente sleep hier so achterna.
die dominee doch nou dis van aangedaanheid oor nou die Bybel in Afrikaans het, wat hulle nou bewoe is en die kele toegetrek. Hy stop hier in die middel van die vers, hy sê, ons begin om weer voor, broeders en sisters, en hy sit weer in. Maar het klink nog al die tyd meer na een treursang as na een lofpsalm. En die dominee lewer dan om as sy boodskap, doen een gebed en die spreek die seën uit. Toe dit klaar is, bedank hy nou so dese en gene wat allemaal gehelp het, en die moeders vir die prachtige serpe. En toe draai hy nou om die kinders met wie hy so lang pad kom, speciaal te bedank. En dit was toe hy die bybeltjie daar bekyk, laat hy by die nuwe Babel uitkom. Ja, die mense is uit die stadsaal en daar voor staan lom nou so in bondeltjies en weg. Hy maak toe navraag daar by die kinders, maar hulle antwoord is toe grote reislis die een wat hy aanskou, maar hy kom nou net daarby. Buitenkant loop hy om nou daar vast. Toes wat nou vir hom gesê word, so een paar wat ek aangeteken het die volgende. Dominee, hierdie Bybel in Afrikaans is die dier mekaarste gemors. Dominee, as Nederlands vir my saligmaker goed genoeg was, dan is hy ook goed genoeg vir my. Ja. Dominee, my gejege is al te kort om hierdie dier mekaar klomp name op een nieuwe rij te leer. Dominee, in hierdie Bybel sal een mens vir geheel so verdwaal dat jy nooit nergens uitkom. En die dominee se antwoord bly vir hulle toe net so duister soos die nieuwe Bybel. Hy sê, wat passeer het weet ek nie. Ek vraag vir die kinders of die duivel in hulle gevaar het, maar hulle sê nie, dis Habakuk met die blik kondens melk. Suid-Afrika is een land van contraste. Ek onthou toe ek minister van landbou was, was daar een man wat vir my gesê het, jy kan net Suid-Afrika uit my jammer gekry, want ek moes in West-Transvaal gaan, kyk het na die omstandighede. Toe sê, die land is een land van contraste. Hy sê daar, loop een zwart man in die ontzettende droogte in West-Transvaal, hy loop met een kiri, hy is vreselik honger. En hy is werkelijk honger. En die westen van waai, en hy sien een kolaas, maar hy dog is die laaste kans. Hy moet hom raak gooi. Net om te wys die contraste in die land. Hy sê, hy gooi, en is raak, en hy storm die haas, en hy tel hom so op in sy oor, hy sê, jy is lekker vet, hy, jou maar gat. Ja, en die is bly ook maar een figuur, soos net hy is. Soos net hy is, sy lewe lang, en hy bly een man wat bly lach het. Ja, jy weet, hy was een vredemaker, hy het baie laat lach, en allemaal het hem bly glo. Ja, dis waar. Maar ek denk, met die geloofie moet ons nou die toekomst vannacht eers ingaan met die tot ziens.